vir ons om saam musiek te maak vir die Here. So kom ons staan op en ons sing net ons harte uit vir die Here. Hy is die een wat ek lief het in die môre. Hy is die een wat ek lief het in die aand. Hy is die een in die avondskemer. Hy is die een in die middernag. Hy is die wynstok, ons is die lote. Hy is die potterbakker, ons is die klei. Tussen hom en my kom daar nooit weer 'n skeidingsmuur. Sal 'n bietjie op. Hy is die een wat ek lief het in die môre. Hy is die een wat ek lief het in die aand. Hy is die een in die avondskemer. Hy is die een in die middernag. Hy is die wynstok, ons is die lote. Hy is die potterbakker, ons is die klei. Tussen hom en my kom daar nooit weer 'n skeidingsmuur. Soek allereers die koninkryk van God. Soek na die wil van die Heer. Alles wat nodig is sal die Vader daar vir julle gee in sy oorvloed. Halleluja, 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 amen, amen. Klop en vir jou sal oopgemaak word. Soek en jy sal vind. Bid en vir jou sal gegee word. Halleluja, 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 amen, amen. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Hallelujah, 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 amen, amen, hallelujah, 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 amen, amen. So 'n bietjie in die gees van Kersfees het ons so enetjie ingewerk vir julle. Al was ek nie daar nie, ek weet dit is waar. Die krib en Maria met die kindjie by haar. Dis of ek die engel die boodskap oorbring van Jesus se vrede wat harte laat sing. Al was ek nie daar nie, ek weet dit is so. Die herders en wysers het dit eerste geglo. En deur al die jare hou Jesus sy kerk. Die Gees en die woord kom geloof in ons werk. Al was ek nie daar nie, ek weet dit is waar. Die krib en Maria met die kindjie by haar. Dis of ek die engel die boodskap oorbring van Jesus sy vrede wat harte laat sing.
all who are thirsty, and all who are weak, come to the fountain, dip your heart in the streams of life, let the pain and the sorrow be washed away in the waves of His mercy. As deep cries out to thee, we say, come, Lord Jesus, come. Holy Spirit, come. And all who are thirsty, and all who are weak, come to the fountain, dip your heart in the streams of life, let the pain and the sorrow be washed away in the waves of His mercy. As deep cries out to thee, and we say, come, Lord Jesus, come. Come, Lord Jesus, come. Come, Lord Jesus, come. Holy Spirit, come. Dan wonder ek waarvoor ons hier te kom. Ons praat, Jesus come. Come, Holy Spirit, come. Wat ons vir vra om te Here, maar in hierdie oggend is ons diepste behoefte om vir U te vra, Here, om vir ons nie te laat dink, om die was uit ons ore uit te haal, Here, om die splinter uit ons oog uit te haal. Teen ons kultuur en teen hoe ons gewoonlik dink, miskien moet indink deur die Heilige Gees. Agtervolg wanneer ons vandag by hierdie kerk om die braaivleisvure, maar ook definitief in ons land. Here, kom maak vir ons stil en kom help vir ons om vanoggend die stem baie duidelik te kan hoor. Ons vra dit in weet jy of dit is nie, of hy my nie optel nie, maar kom ons kyk gou eers, ons gaan so aan. Vriende, baie welkom vanoggend in die diens. Ek wil u nou reeds uitnooi, dat as u, en dit gaan nou miskien sarkasties klink, ek bedoel dit glad nie so, en ek bedoel dit in die grootste liefde. As u nie wil hê die Heilige Gees moet u vanoggend ontstel nie, gaan ek u geleentheid gee dat u net oor die kerk kan verlaat as u wil.
Ek is dood ernstig. Die Heilige Gees het my met hierdie preek baie diep aangeraak en ek dink hy wil vanoggend met elkeen van ons baie diep praat. Hier is mense wat voor die diens al die kerk verlaat, u sien dit ook. Ouens wat nie saamstem met wat ons altyd hier doen nie, maar die Heilige Gees kan ook miskien vanoggend vir u laat oortuig dat hierdie boodskap is nie vir u nie. Vriende, maar kom ons vertrou hom hiervoor en ons vertrou hom dat as hy ons harte van binne verander, dat ons op 'n beter plek sal wees in onsself, in ons huwelike, maar ook in ons kerk. So baie welkom vanoggend hier, mag die Here vir u op 'n nuwe manier verras en op 'n nuwe manier sy woord kom leer. Ek wil sommer net een of twee goed vir u sê. Die eerste ding is, ons het, u sal al die geel borde daar's hy. Ons gaan hier in die straat sal jy sien 'n klomp geel plakate. Vriende, en tans is ons strooimark daar by die kerkgebou aan die gang, by die stadsaal en 'n wonderlike ervaring. Ek het gister daar deurgestap en wil sommer vir Attie en Magie baie dankie sê en vir Gert hulle en al die mense wat daar help. Vriende, jy kan sommer al jou Kersinkopies onder een dak gaan doen. So gaan hierdie week, gaan ondersteun vir Attiele en ook ons gemeente. 'n Deel van die fonds kom ook na ons toe en is 'n wonderlike ervaring om daar te wees. Dan wil ek net sê by die Clint, dankie. Dan wil ek net sê daar by die deure vandag, vriende, het u die geleentheid. Daar is sulke vorm sakkies wat uitgegee word en in die sakkie is daar 'n klein so papiertjie wat nodig is. So alles of jou sê as jy wil gaan poeiermelk koop of koffie of suiker. Dis ons liefdesdiens in ons gemeente wat dit doen en dan kan u die sakke maar net terugbring volgende Sondag of dit by die kerkkantoor afgee. Elke persoon het net ietsie kleins om te koop. Vriende, maar dit help vir ons om oor Kersfeestyd mense wat baie swaar kry, mense in ons eie gemeente, mense in ander gemeentes, maar wat fisies nie kos het om te eet nie, om oor Kerstyd vir hierdie mense te help. So ons wil regtig vir u vra dat u vir u sakkie sal neem by die deure as jy uitstap en dan as jy gaan kry niers koop net daai ekstra ietsie en dan bring jy dit na volgende Sondag of na die kerk na die kerksaal toe. Vriende, baie dankie daarvoor ook. Is vandag ons lofoffer Sondag en ons het die wonderlike voorreg om vir die Here dankie te sê vandag vir wat hy in hierdie jaar vir ons gegee het. Maar u sal, wanneer ek dit instel, sien dat ons meer spesifiek vir hom vir iets dankie gaan sê hierdie jaar. Maar vriende, voordat ek daarmee besig, voordat ons aangaan met die diens, die hele preek soort van het in my hart ontstaan, en dit wat ons Dinsdag aand uitgewerk het, na aanleiding van wat Dana Snyman in die Burger geskryf het in hierdie week, en ek dink dit was maandagoggend, en ek wil dit graag vir u voorlees, en ek wil hê ons moet rustig daarna luister, laat dit deur ons gedagtes spoel en vir onsself sê, Dana wat self 'n predikant seun is, pragtige mens, hy skryf die volgende: wat weet ek, dis 'n gebed wat hy doen, hy bid, hy sê, wat weet ek, Here, van hoe swart mense in hierdie land leef en dink en doen, o Here. Ek groet party swart mans met 'n Afrika handdruk, hand, duim, hand, en probeer moedig om 'n soort township taal te praat. Hoe lyk dit my bra? Chap chap. Mzansi for sure. Kenaku. Party swart vroue noem ek Sisi. Hoewel ek al gewonder het of dit nie paternalisties is nie. Soveel van wat ek dink, ek weet oor swart mense, berus op dit wat ek al gehoor het toe ek 'n kind was. Swart mense aanbid die voorvaders. Swart mense is bang vir die Tokolossie, 'n kort mannetjie wat hulle snags lastig val. Daarom sit party al 4 die bed se pote op verfblikke, sodat die Tokolossie hulle nie kan bykom nie. Swart mense hou nie van katte nie en eet nie vis nie. 'n Swart man moet labola aan sy bruid se pa betaal voordat hy met haar mag trou. Hulle kan nie swem nie. Hulle kry maklik warm, het ek gehoor, Here. 'n Wit mens stink vir hulle. As een van hulle kla, hy is siek, gee vir hom enige medisyne, selfs inhous. Hy sal gesond word.
Hulle glo aan Ubuntu, maar ek is nie mooi seker wat dit presies Ubuntu is nie, Here. Ek weet nie dit iets te doen het met ons met mekaar help en saam staan. Hulle is nooit betyds nie. Hulle sal nie sommer by jou huis inbreek as daar 'n afbeelding van 'n verkleermannetjie teen die muur naby jou voordeur is nie. Ek weet wie is Lucas Radebe, Kanya Mbou, Utumelengkune en Trevor Nyakane. Ek lees van tyd tot tyd dat Nat Nakasa se gebundelde rubrieke en die rubrieke van Mondli Makanya. Ek luister na Wusi Malaheza, Lady Smith Black Mabaza en Nakalakata. Ek was al in townships huise gewees en in 'n paar taverns en shebeens. Ek weet 'n black label bier word in die townships in Zamalek genoem. Dit is 'n sokkerding, die rooi en swart op die black label bottel stem ooreen met die Egiptiese kampioenspan Zamalek se swart en rooi truie. Ek weet begrafnisse en grafte is vir swart mense baie belangrik, maar ek weet nie juist veel meer as dit nie, behalwe dat die een wat na die begrafnis toe gaan nie by die werk kan wees nie. Ek weet die swart mense wat 'n ZCC wapentjie dra is die goeies, maar ek weet nie of dit regtig waar is en hoekom die ZCC mense die goeies is nie. Rasta manne rook dagga, maar hulle is ook goeie mense. Hoewel ek nie seker is of daar plek in die hemel is vir hulle nie, want hulle bely nie Jesus as hulle persoonlike saligmaker nie. Ek besef die swart middelklas word al hoe groter, maar ek weet nie van die swart middelklas en die black diamonds, maar min, behalwe dat hulle graag in swart Golds of Audis met getinte ruite ry en graag Johnny Walker Black drink. Baie van hulle, die Black Diamonds, stem vir Julius Malema se EFF en ek kan dit glad nie verstaan nie. Hulle dan nou al hulle blinkkarre en blinkskoene en blink woonplekke in Sandton en die ooste van Pretoria. Hoekom is hulle steeds kwaad vir die wit mense? Party dra graag sulke spoggerige langpunt skoene. Moontlik is die langpunt skoene vir die nuwe swart middelklas wat grys skoene eens vir ons middelklas Afrikaners was. Hoekom is alle swart mense nie soos Madiba nie? Hoekom is almal nie van die goeie ou soort nie? Baie van hulle sê die hospitale en die skole was beter in die tyd van apartheid. Op 'n woordse begrafnis was 'n klomp van hulle. Hierdie nuus kan jy nie vertrou nie. Ons voorvaders was ook arm, maar hulle het nie gemoor en gesteel nie, Here. Ons sal vir hulle altyd die kolonialiste bly. Maar tog ry hulle lekker op die teerpaaie wat ons kolonialiste laat bou het. Drink hulle lekker aan die water uit die opgaardamme, koop fliks in die koloniale winkelsentrums. Soveel sulke waarnemings, Here, vooroordele en oorgelewerde mistastings bepaal al vir hoe lank my houding teenoor swart mense. Hulle slaap met die kop onder die komberse. Hulle wil ons grond hê. Hulle wil net hê. Hulle verstaan net een taal. Hulle en hulle. Wie is hulle werklik, Here? En wie is ons? En waar kom al hierdie wantroue en haat vandaan? En hoe gaan ons mekaar, ons en hulle, ooit in die toekoms vind, Here? Amen. Net so is die skoonheid soms oorweldigend. Dis my land, dis my bittersoet land.
dis waar ek vir die eerste keer rol in die sand. Dis waar mense van heinde en verre 'n pad stap oor grense na vrede. Kalvoer oor die grondpad stap 'n kind verby. Sonder te skreeuwen, kom die styf teen my. Glimlach op die markplein is verwelkoming. So weet ek nou my hart het weer sy huis gevind. Want dis my land, dis my bittersoet land. Dis waar ek vir die eerste keer rol in die sand. Dis waar mense van heide en verre pad stap oor grense na vrede. En daar so hoop in sy mense se oor. Dis waar ons nog partykeer soos kinders kan glo. En ten spyte van onreg en hartseer, kies ons steeds 'n pad van vergewing. Maar soms is dit swaar om mens blind te staan. Teen die vrese van ons mense in die land. En ja, die waarheid maak seer, maar ons moet weer en weer probeer om die gate toe te stop van ons bittersoet land. Dis my land, dis my bittersoet land. Dis waar ek vir die eerste keer rol in die sand. Dis waar mense van heinde en verre 'n pad stap oor grense na vrede. Ja, dis my land, dis my bittersoet land. Dis waar ek vir die eerste keer rol in die sand. Dis waar mense van heide en verre 'n pad stap oor grense na vrede. Sy arme Hanno, kry jy my opgetel met hierdie een? Dankie, daar is hy. Ek wil vra Dieter om net gou vir ons daai PowerPoint op te sit. Vriende, ek gaan die hele tyd vandag vir u in die teks wys. In die Afrikaanse Bybel staan daar net die liefde. Ons praat die hele tyd van die liefde en vir ons het 'n liefde 'n bepaalde konnektasie, 'n bepaalde manier ons daar dink. Maar in die Bybel word daar onderskeid gemaak die hele tyd as ons die teks lees tussen twee liefdes. Die hele tyd. En jy moet verstaan in die Grieks wat die een gebruik word. Die een is die agape liefde en die een is die philia liefde. Die agape liefde is die volmaakte goddelike liefde. En die philia liefde is menslike liefde. So kom ons kyk gou die agape liefde, want is belangrik wanneer ons die teks net lees. Die agape liefde soek nooit sy eie belang nie. Nooit nie. Waar die philia liefde, vriendskapsliefde, soek soms sy eie belang. Die agape liefde, vriende, het almal lief. Met ander woorde, jy kies nie objekte om lief te hê nie. Christus kan nie kies, hy het hierdie mens en daai mens liewer nie. Christus het almal ewe lief. As Christus kon kies om sekere mense meer lief te hê as ander, dan word
sy liefde verander deur die objekte van sy liefde, naamlik ons. En die objekte van sy liefde, ons, kan nooit God se liefde verander nie, want sy liefde is soewerein. Maar die filia liefde kies die objekte van liefde. Jy kan kies wie wil jy lief hê en minder of meer lief hê. Agape liefde gee jouself weg. Jy leef nooit meer vir jouself nie, dis 'n offerande wat jy gee, waar filia liefde, dit gaan dit nog grootliks oor jou. Agape liefde kan verloor soms. Ons sien dit ook aan die kruis. Christus se grootste droom, begeerte wanneer hy bid en sy hart uitstort is, Here, my Vader, laat hierdie beker by my verbygaan. En dan verloor hy in terme van sy keuse, want God sê nee, jy moet vir my kinders aan die kruis gaan hang. Filia liefde moet altyd wen, ten alle koste. Agape liefde wil ander diep, wil ander dien en ontwikkel, en wil ander mense se potensiaal ontwikkel. Filia liefde gaan daar's altyd 'n kompetisie met my en ander mense, is altyd ek en hulle. Agape liefde het 'n baie hoë EQ, emosionele intelligensie, so iemand kan maar op jou toon staan, jy gaan nie hom nie altyd wegslaan of wegdruk nie. Waar filia liefde gaan altyd oor my regte en baie in lyn met wat jou regte is nie. Jy vat nie ander ou se regte nie, maar jy staan baie sterk op jou eie regte. Agape liefde is 'n diverse liefde. Met ander woorde, jy het verskillende goed en mense om jou lief. Filia liefde is 'n homogene liefde. Jy het liefde in sekere kanale af. Agape liefde dien ander mense. 'n Filia liefde wil soms gedien wees. En dan die belangrikste een vir my, 'n agape liefde is 'n sodat liefde. Ek het jou lief sodat jy deur jou probleme en deur jou tekortkominge en deur jou foute, sodat jy deur dit kan groei en die persoon kan wees wat jy moet wees. Dis die kruis se liefde. Ek hang in hierdie kruis en ek glo in julle potensiaal sodat julle in my kan groei in die mense wat ek wil hê julle moet wees. En 'n filia liefde is 'n omdat liefde. Ek is jou lief omdat jy hierdie goed en daai goed doen. En as jy nie meer hierdie goed doen nie, is ek nie meer lief vir jou nie. Dis 'n voorwaardelike liefde. Vriende, kom ons sit net so, dan sing ons saam lied 528. Saam met lied 528 vers 1, 2 en 3 terwyl ons so sit.
Vriende, so 'n tyd gelede, ek kan nie onthou 'n jaar of 2 gelede, toe gaan speel een van my seuns in 'n crickettoernooi, in 'n spesifieke toernooi in ons land. En ek kan nou ook nie eens onthou of dit nou verbode aan span was of gimnasium nie, maar ons het gaan cricket speel. En ons sit die dag daar langs die veld en voor die wedstryd begin, seker so 'n halfuur voor die tyd, toe staan al ons seuns se cricketsakke nou so ingeryg en 'n party van die sakke is oop en hulle het nou gepad of hulle is besig om te bowl en die helmets lê nou daar en die pads en so. En ons sit so en in die toernooi speel ons toe een van die wedstryde speel ons teen 'n ontwikkelingsspan. En dit is uit daai streek uit 'n klomp swart seentjies ook onder 12 of 13, ek kan nie onthou die ouderdom nie. En hulle kom daar uit hulle bussie uitgeklim en hulle stap almal daar en hulle gaan sit so een van ons af. Maar hulle het hulle KFC bats en hulle KFC hempies en hulle het hulle alles aan. En terwyl hulle daar gaan sit en opwarm en so, toe sê een van ons paas van een van ons kinders se span, toe roep hy vinnig die kinders daar by mekaar en hy sê toe ouens, hy sê asseblief, zip toe julle sakke, moenie dat julle goed so rond lê nie. Sit aan al die goed en sit die goed nader en hy gaan sit toe ook nader aan die sakke. En hy sê vir hulle, want julle goed gaan gesteel raak. Later die dag, toe sê 'n ander ouer, dis om lekker, jy weet, as 'n mens net kan kry. Jy weet, dit is nou kolwe en dit is pads en dit is al die goed wat hulle mee geriek is deur hierdie spesifieke borg wat hulle geborg het. En later die dag, vriende, terwyl ons toe so speel, stap ek so om die veld en ek stap verby een van hulle swart afrigters en die ou is verskillik entoesiasties oor sy kinders en so en ek begin met hom gesels en hy vertel my hulle storie. En die storie wat hy my vertel is bloot, hy later my noem my Fanny, hy sê Fanny, you know, my team, we come out of this rural area. He says, you know, when the guys come to cricket practice first, they usually take, a thick piece of wood and they hit another wood at the end and that's what they bat with. And you will see some of these guys are so talented. Even with those bats, they are talented. He says, en ons het so 'n ongelooflike voorreg, want hierdie spesifieke groep het na my toe gekom. Ek is 'n goeie cricketafrigter en ek het vir my span bymekaar gemaak, sê maar, hulle sal alles borg. Jy weet, die meeste van hierdie kinders gaan jy sien hardloop nie lekker nie, want hulle het nog nooit pads aangehad nie. Goeie cricketspelers, sê hy. En die storie gaan aan en hy vertel vir my dat hoe opgewonde hierdie kinders is. Want hulle het gehoor dat hulle gaan iewers teen 'n span daar in die suidweste van Suid-Afrika speel. Weet nie lekker waar ons vanaf kom nie, maar hulle het gehoor is 'n goeie skool of 'n goeie streek en hulle is vandag verskillik opgewonde. Hy sê en hulle 2-3 kere op 'n dag het hulle geoefen die afgelope week of 2 net om, jy weet, vir ons daarom 'n goeie kompetisie te kan kom wees. Dis sy storie. Vriende, so 2 weke gelede kyk ek na een middag kyk ek vinnig na Ramslam Pro 20 cricket tussen, ek kan nie onthou, dit was maar wat ek wel weet, dis die Warriors gewees en hulle speel in Oos-London en ek weet nie of hulle teen die Titans of die Cobras gespeel het. En terwyl hulle so speel, toe wys hulle op die stadion 'n groot mama, nê, wat daar tussen hierdie swart seentjies, ook almal het hierdie KFC hoedjies op en hulle sing en hulle klap hande en hulle het na die stadion toe gegaan. En 2 goed gebeur in my. Terwyl hierdie klomp swart kindertjies so om die afrigter speel en hulle sing en 2 goed gebeur in my. Die eerste ding wat in my gebeur is, ek hoor stemme uit my verlede. Maak nie saak wie daai stemme is nie. Kan 'n pa wees, 'n onderwyser, 'n vriend, braaivleisvuur vriende. Ek hoor net stemme wat sê, ja, dis nou tipies weer. Jy weet, tipies weer moet hulle nou staan en toi die hele daai dag haar en ek kan nie net stil sit nie. Hoekom moet hulle staan en dans? En is nou tipies, kyk al hulle hoede en al hulle goed. Hulle is nou weer geriek deur een of ander sponsor. En tipies weer kyk die vrou en opmerkings hoor ek uit my verlede hier oor hierdie mense. Maar terwyl ons so sit, toe vertel hulle oor hierdie vrou en ek het haar gaan Google.
hoe sy in Oos-London, in die Oos-Kaap, dat al die groot cricketspelers wat ons ken, en Kyan, Tini, Ngidi, al hierdie ouens, is almal deur haar hand. Sy is die mamma van cricket in die Oos-Kaap. En hoe dat sy van klein skooltjies gaan en cricket talent identifiseer. En hoe dat sy sponsors soek en hierdie kinders laat aanry met bussies om hulle te laat oefen. En dat hierdie nou haar oefengroep is wat sy saamgebring het na die Warriors se cricketdag toe. Vriende, en die punt is, daardie lyn waarvan ek praat, van die jaar is nou weer tipies hoe hulle toi en dans daar op die stadion, en die lyn van 'n vrou wat alles doen in die Oos-Kaapse cricket, wat ek hoor, daai lyn loop deur elke Suid-Afrikaner. Die lyn van vooroordeel en die lyn van stereotipering, vriende, loop nie tussen jou en 'n ander Suid-Afrikaner deur nie, maar dit loop deur elkeen van ons. In elkeen van ons, vriende, vanoggend soos ons hier sit en in ons Suid-Afrika, is daar maar 'n Kain en daar's 'n Abel. As jy met die Ou Testamentiese gaan praat, wat oor hierdie goed skryf en diepe navorsing en wetenskaplikes rondom die Ou Testament is, as jy met Dominee Dani gaan praat in ons gemeente, wat hom invleg en inlê in Hebreëus verstaan in die Ou Testament, sal hulle vir jou sê dat dit heel moontlik nie twee mense was wat geleef het, 'n Kain en 'n Abel nie. Maar dat dit heel moontlik, vriende, twee magte is wat binne in elkeen van my en jou leef. Want die woord Kain beteken harde of sterk of oordonderende man, dis wat die woord Kain in Hebreëus beteken, en die woord Abel beteken asemteegie. Sagte, liefdevolle, stil asemteegie. Dis wat die twee woorde beteken. Vriende, en die tragiese is, in hierdie Kain en Abel verhaal, is dat albei doodgaan. Abel gaan fisies dood, want sy broer vermoor hom fisies. Maar Kain, vriende, hy gaan emosioneel dood. Hy raak 'n persona non grata. 'n Persoon sonder 'n ID, 'n persoon sonder 'n bestaan. Kain, vriende, lees ons in daai verhale in Genesis, raak 'n doellose swerwer. En hy, vir die res van sy lewe swerf hy rond, persona non grata. Vriende, mense wat nie liefhet nie, raak swerwers. Niemand wil later by hulle wees nie. Jy ken sulke vriende. Jy het ook, ons het sulke vriende. As jy by die braaivleisvure staan, die ou wat altyd liefdeloos is en krities en hard en ongenaakbare rassistiese opmerkings maak en oor ons land en altyd negatief is, jy weet, jy trek so half 'n diep asem op as hulle jou nooi, want jy's nie lus om meer by hulle te gaan kuier nie. Daai ouens staan later op hulle eie langs die braaivleisvuur. Trouwens, ek ken mense wie hulle vrouens en kinders wil nie meer by hulle wees nie, oor hulle liefdeloosheid. Vriende, liefdeloosheid is die wortel van alle jaloesie, alle rasisme, alle klassisme, alle seksisme en alle diktatorskap. Hoekom is iemand jaloers? Het jy al ooit daaraan gedink? Mense is jaloers omdat hulle hulself nie liefhet nie. As jy jouself liefhet en jy weet wie jy is en jy's trots op wie jy is en jy hanteer jou vrou en jou kinders met daai trotsheid en daai selfliefde, dan weet jy mos, jy hoef op niemand anders daar buite jaloers te wees as jou vrou gaan oor see werk of sy's by 'n werksfunksie nie, want jy weet dit moet darm 'n baie besonderse ou wees wat jou gaan match. En as dit sy dan so dom wil wees om 'n ander ou te vat, that's her lost. Die wortel van jaloesie is maar onsekerheid in jouself en dat jy iemand wil besit. Die wortel van alle rasisme, vriende, is dat jy nie adequate, genoegsaam hier binne genoeg voel nie en dat jou eie waarde te laag is. So wat jy doen is, jy's bang ander nasies en ander groepe in jou land groei jou toe en leef verby jou en hulle word genoeg ge-BEE en genoeg aangestel en dat hulle later jou gaan toegroei. Maar as jy sterk genoeg is binne in jouself, weet jy het genoeg kundigheid en genoeg persoonlikheid dat jy altyd sal oorleef.
So jy klim nie in 'n ras wat jy in jou kop dink 'n beter ras is as ander mense en gaan identifiseer jy met jou daai ras sodat jy nou net beter voel as die ander ras rondom jou nie. Dit is die wortel van rasisme, is nie, jy het nie selfliefde nie. Klassisme, seksisme, diktatorskap. En het ons nie in die week wat verby is, vriende, gesien dat in Zimbabwe en dat in enige wêreld in die land sal diktatorskap nooit hou nie. Dit sal altyd tot die dood lei. Noem hulle maar op, Saddam Hussein, Idi Amin, noem hulle maar op, Muammar Gaddafi, die hele ding van Mugabe regime, en ons hoop ook op die ou end ons eie Jacob Zuma. Jy kan nooit diktatorskap oorleef nie, die goeie sal jou altyd inhaal. Vriende, in Suid-Afrika sit daar vanoggend soveel Christene vasgevang in liefdeloosheid en rasisme en vooroordele. Hoekom? Ek sê nie Suid-Afrikaners nie, vriende, ek sê Christene. En hoekom? Daar's twee redes. Vriende, want ons het so groot geword en ons is so groot gemaak dikwels. Dat ons oupas en ons oumas en ons paas en ons maas wat uit 'n bepaalde era geleef het en heel dikwels miskien op 'n ander manier as ons geleef het. Miskien sou ons ook soos hulle gedink het. Het hulle gedink, maar jy kry nog nie daai stemme in jou kop afgeskit nie. En die tweede rede, jy voel veilig in 'n ons en hulle paradigma. Dis baie veilig vir jou om in 'n groep te hoort en sê dis ons en hulle. Jy wil nie uit daai groep uitklim of die stap maak en sê maar ek het almal om my ewe liefie, want dan voel jy half jy belong nêrens nie. Vriende, maar die uiteinde is dat jy 'n swerwer binne in jouself sal word. Maar ook in Suid-Afrika sal jy vir altyd 'n swerwer wees. Ek het mense op hulle sterfbeddens gesien wat rassistiese en wat klassisiese op 'n manier geleef het, wat geworstel het op hulle sterfbed. Want jy sal 'n swerwer bly. Vriende, die Here het hierdie jaar baie hard en baie diep met ons in die Strooidak kerk kom praat. En hy wil vanoggend nog dieper met ons kom praat. Vriende, ons groep wat hier bymekaar is, ons eet nie meer melkkossies nie, met alle respek gesê. Die Here het vir ons op 'n punt gebring in ons gemeente waar ons begin waaragtig vaste kos eet. En dis hoekom die Here vir ons ook vanoggend vaste kos, wat so soms vir jou vanmiddag gaan laat wakker lê, want dis groot stukke vleis, dis groot goed hier binne in jou wat jou bietjie gaan omkrap en miskien bietjie de mekaar gemaak. Maar vriende, dis ook reeds wie die Strooidak kerk is. En dis hoekom ons oor jare die pad wat die Here met ons stap het, hoekom ons is waar ons is. As ons dan kyk na die Holliston fees, dis hoekom mense vir ons vra, gee julle regtig al die geld wat Holliston nie kom maak vir hulle Holliston toe? Ja, ons gee regtig al hulle geld vir hulle. Maar dit werk nie hier by ons nie, want ons vra so 30% van die ander gemeente se produkte, en nou hoor ons so oor 2, 3, 4 jaar, op die ou end werk dit in elk geval nie meer, daai fees doodgeloop. Die GGO in ons gemeente, vriende, ons gee R25,000 elke maand gee ons weg vir ons Christene wêreldwyd, want dit is wat die Here 20 jaar gelede op hierdie gemeente se agenda kom plaas het. Ons visie staan, ons vat hande tot eer van God die Enig, tot ondersteuning vir mekaar en tot in die uithoeke van die wêreld, dat Christus na die wêreld toe kan gaan. Hierdie musiekbediening hier voor op die verhoog, vriende, hulle het 'n fonds waarin geld gestort word en hulle gaan sien in Bekwenie gaan kontak hulle met swart gemeentes daar en lei hulle sanggroepe op en het kontak en koop vir hulle basgitaar en tromme, want dit is wie die Strooidak kerk is. Ons Kersmark in die stadsaal is om daar om vir die hele Parel te bedien en 'n wonderlike plek te gee waar mense net kan kom deurstap en rustig hulle Kersinkopies koop en sommer net daar as vriendinne kan deurstap. Ons eredienste, dis hoekom ons baie geld spandeer het om die voorportaal so te skep, sodat as mense op die sypaadjie verbyloop, dat hulle koffie kan ruik en tot op die kansel kan kyk en sê, dis nie meer 'n geslote toekerk hierdie nie. Hierdie gemeente is vir die strate, is vir die Parel. Dis wie ons is, vriende. Ek wil saam met u vanoggend lees en ek wil vra dat u blaai na Johannes 15. Johannes 15
in my Bybel op bladsy 146. Johannes 15 vers 9 tot 21. Ek wil hê dat u moet, ek gaan die hele tyd net die woord agape en philia gebruik, en nie liefde nie, sodat u weet waar in hierdie teks wat 'n woord gebruik word. Johannes 15 vers 9. Vriende, hierdie is seker die mees kontroversiële vers in die hele Bybel. Of Johannes 15 vers 9. Hier staan, soos die Vader my agape, het ek julle ook agape. Julle moet in my agape bly. Al 3 woorde liefde. Soos die Vader my lief het, agape, het ek julle ook lief, agape, julle moet in my agape bly. So kom ons vertaal dit gou-gou in taal wat ons lekker verstaan vanoggend, vriende. Jesus sê, soos die Vader my lief het, in dieselfde manier wat die Vader my lief het ek julle ook lief. En wie is die julle? Alle mense op aarde. Dit is wat ons nie kan verstaan nie van Christus se liefde. Met ander woorde, hy sê, net so lief soos die Vader my lief het en ek die Vader lief het, daai agape, goddelike liefde, net so lief het ek ook vir Hitler. Net so lief het ek ook vir Piet of Koos, of Martin Luther, of Fanny Kriel, of vir Jacob Zuma. Net so lief. Vers 10, as julle my opdragte uitvoer, sal julle in my agape bly, net soos ek die opdragte van my Vader uitvoer en in sy agape bly. Dit sê ek vir julle, sodat my blydskap in julle kan wees en julle blydskap volkome kan wees. Dit is my opdrag. Hierdie is die enigste opdrag in die hele boek Johannes, vriende. Daar's geen ander, in die ander evangelies is daar baie opdragte. Julle moenie steel nie, as julle bid, gaan in julle binnekamer. Die enigste opdrag in die hele boek Johannes, gaan lees, die enigste imperatief is hierdie een. Dit is my opdrag. Julle moet mekaar agape, soos ek julle agape. Niemand het groter agape as dit nie, dat hy sy lewe vir sy vriende aflê. Julle is my vriende as julle doen wat ek julle beveel. Ek noem julle nie meer ondergeskiktes nie, want 'n ondergeskikte weet nie wat sy baas doen nie. Nee, ek noem julle vriende omdat ek alles wat ek van my Vader gehoor het aan julle bekend gemaak het. Julle het my nie uitgekies nie, maar ek het julle uitgekies. En julle aangestel om uit te gaan en vrugte te dra. Vrugte wat sal hou. So sal die Vader aan julle gee wat julle ook al in my naam vra. Dit beveel ek julle. Julle moet mekaar agape. As die wêreld julle haat, onthou hy het my voor julle gehaat. En luister gou hierdie vers, as julle aan die wêreld behoort het, sou die wêreld julle as sy eiendom gefilia het. Die hele teks is net agape. Hier is die enigste woord filia. Dis die wêreld se liefde. As julle aan die wêreld behoort het, as julle om die braaivleisvuure gestaan het en hulle taal gepraat het, sal die wêreld julle as sy eiendom en as sy klas en wie julle is gefilia het, moet die goddelike liefde liefgehad het. Omdat julle egter nie aan die wêreld behoort nie, maar ek julle uit die wêreld uitgekies het, daarom haat die wêreld julle. Onthou wat ek vir julle gesê het, 'n slaaf is nie belangriker as 'n eienaar nie. As hulle my vervolg het, sal hulle julle ook vervolg. As hulle my woorde te harte geneem het, sal hulle julle sin ook te harte neem. Maar hulle sal dit alles aan julle doen, omdat julle my naam bely, en hulle hom nie ken wat my gestuur het nie. En dan, vriende, het Abri vir my 'n wonderlike gedeelte, 'n kruisverwysing uit 1 Johannes gestuur. So as u vinnig na 1 Johannes wil gaan kyk, dis die briewe agter net voor Openbaring. So jy blaai net tot by Openbaring en dan 2 bladsye, 3 bladsye terug op bladsy 320. Bladsy 320 en ons gaan saam lees vers 7 van 1 Johannes 4. 1 Johannes 4 vers 7. Geliefdes, ons moet mekaar agape, want agape kom van God, en elkeen wat agape is 'n kind van God en ken God. Wie nie agape nie, het geen kennis van God nie, want God is agape. Hierin is God se agape vir ons openbaar. Sy enigste seun het hy na die wêreld toe gestuur, sodat ons deur hom die lewe kan hê. Werklike agape is dit nie die agape wat ons vir God het nie,
maar die agape wat hy in ons bewys het deur sy seun te stuur as versoening vir ons sondes. Agapetos, dis die woord geliefdes, as dit is hoe God sy agape in ons bewys het, behoort ons mekaar ook te agape. En dan hierdie ongelooflike vers, niemand het God nog ooit gesien nie, ons wil almal vir God sien. Maar as ons mekaar agape, bly God in ons, en het sy agapetos in ons sy doel volkome bereik. So as jy iets van God wil sien, gaan hê mense om jou lief. Dis wat hierdie gedeelte sê. Vriende, net eers tot sover. Vriende, die vraag vanoggend is wat ons mee besig is, bestaan hierdie goddelike agape, bestaan hierdie goddelike liefde by ons in die Strooidak kerk? Dis die vraag wat ons mekaar, bestaan hierdie liefde by ons in die Strooidak kerk? Het jy in jou eie hart Suid-Afrikaners agape lief? Of vriende, het jy vanoggend hulle filia lief? Vriende, waar lê jou identiteit vanoggend? Want dit is ten diepste waaroor dit gaan. Dit gaan oor my en jou identiteit. Waar lê jou identiteit vanoggend? Vir wie volg jy? Nou, identiteit kruip nogal baie vinnig in 'n mens in. En myne het ook daarom weer vinnig uitgekruip, want myne was vir jare rondom die blou bulle gewees. En ek weet nie hoe dit nou op hierdie stadium van my lewe uitgekruip het nie, nee. Maar laat dit wees wat dit wil. Ek was in sak en as sodra as die blou bulle verloor het. En dan vryf julle WP ouens nog met so 'n SMS ook mos in, jy weet, of 'n WhatsApp of 'n ding. En ek het net op 'n stadium besluit, ek gaan nie meer Saterdag en Sondag down en afvoel, want soos ons nou speel, gaan ek permanent afvoel, nê. Gaan ek nie meer so wees, want my identiteit lê nie meer in die blou bulle nie. Vriende, die vraag vanoggend is, wie volg jy? Jy kan vanoggend kies om 'n sekere politieke party te volg. Jy kan vanoggend kies oor wie in Suid-Afrika jou naaste is. Jy kan dit kies as jy wil. Jy kan vanoggend kies om jou deel van 'n sekere groep in ons land te sien. Jy kan vanoggend kies om te praat van ons en hulle. Jy kan vanoggend miskien kies om na jou oupa en jou pa se stemme in jou kop te luister. En weet jy wat? Dis die skokkende hiervoor. Jy sal elke dag bewyse kry dat oupa en pa tog reg was. My pa het vir my gesê, my kind, ek is nie 'n rasis nie, maar, hulle sê jy moet nou alles na die maar nie luister nie, nê. Maar ek is nie 'n rasis nie, maar jy gaan sien twee goed, dat die swart mense kan nie 'n land regeer nie, en tweede ding is, daar is nog nooit iets in Afrika, nie 'n moer, nie 'n skroef, niks in Afrika geontwerp nie. Altyd dit van my pa hoor. En vriende, as ek nou nogal kyk en ek raak soms kwaad en in die lyn van my is ek in die ander helfte, dan kan ek nogal bewyse daarvoor kry. Maar vriende, die antwoord vanoggend vir my, in die eerste plek ook vir jou, jy gaan 'n swerwer bly. Die Kain in jou gaan jou geluk en jou vreugde en jou verhoudings in Suid-Afrika kom steel van jou. Hoekom? Want dit kom nie van God af nie. Wat sê vers 19 vanoggend, vriende? Dit kom van die wêreld af en jy gaan in die wêreld bly rondploeter. Ek wil net weer my plekkie kry in Johannes. Dit kom nie van God af nie. Wat sê vers 19 van Johannes 15, vriende? Dit sê die volgende: as julle aan die wêreld behoort het, sou die wêreld julle as sy eiendom liefgehad het. Omdat julle egter nie aan die wêreld behoort nie, maar ek het julle uit die wêreld uitgekies en daarom haat die wêreld julle. Vriende, jy kan vanoggend vir jouself sê, maar is oké, dit het so ver vir my gewerk, want jy het nog nie aan die ander kant miskien gesmaak nie. Of jy kan vanoggend kies om te sê, maar ek gaan vanoggend Jesus volg. En wat sê vers 9 vir ons vanoggend? Net soos wat die drie eenheid mekaar liefhet, liewe Strooidak, liewe persoon vanoggend hier, net so moet jy die mense rondom jou lief hê.
Wat sê vers 10 vanoggend vir jou? As julle my opdragte uitvoer, sal julle in my liefde bly, net soos ek die opdragte van my Vader uitgevoer het en sy liefde gebly het. Vriende, met ander woorde, wat sê hierdie teks vir ons vandag? Liefde is 'n opdrag. Geliefdes, dit vra iets van jou. Christus het sy plek van comfort en sy plek van heiligheid en sy plek van veiligheid het hy verlaat om na hierdie aarde toe te kom. Hoekom? Gedring deur agape liefde. Christus het 'n slaaf kom word en ons kom dien, Filippense 2 vers 5. Hoekom, vriende? Vanuit die agape liefde. Christus het sy kultuur as 'n Joodse man gekruisig. Toe hy daar by die put met die vrou gesels het, toe hy kindertjies op sy skoot gelaai het. Hy het sy kultuur as 'n Joodse man kom kruisig. Hoekom? Want hy het op die ou end homself gekruisig deur die agape liefde. Wat sê vers 12, vriende? Daar staan in vers 12, dit is my opdrag, julle moet mekaar lief hê, soos ek julle lief het. Wat is sy opdrag vanoggend, vriende? Jy gaan nooit daarvan kan wegkom nie. Dat jy hierdie Suid-Afrika en hierdie wêreld en die mense om jou met 'n agape liefde gaan moet lief hê. Vriende, het ons enige ander opsie? Nee, ons het nie. As jy wil sien hoe lyk jy ander opsie, moes jy gisteroggend by my in die kantoor kom sit het. Toe iemand by my kom sit het wat nou in hierdie die ou Israeliete of die wit Israeliete of ek weet nie wat die ouens se name is nie, maar gesê het maar ek is nou by hulle betrokke. En jy vanuit die skrif en die woord in die Ou Testament hierdie absolute skeiding en haat en ek en hulle beleef. Vriende, ons het geen antwoord in hierdie land as om met die agape liefde lief te hê nie. Vers 11 vanoggend, wat is my en jou beloning? Dit sê ek vir julle sodat my blydskap in julle kan wees en julle blydskap volkome kan wees. Vriende, wat is jou beloning as jy op so 'n manier liefhet soos Christus liefhet? Christus se volkome blydskap. Hoe meer filia jy gaan hê in jou hart, vriende, hoe suurder en hoe kwaader en hoe meer bewyse sal jy soek om nog kwaader te word. Hoe meer agape liefde, hoe sagter, hoe gelukkiger, hoe meer dienend en met hoe meer vreugde, beloof ek volgens vir jou, sal jy gaan leef. Vers 13 tot 15, vriende, niemand het groter liefde as dit nie, dat hy sy lewe vir sy vriende afgelê het. Julle is my vriende as julle doen wat ek julle beveel. Ek noem julle nie meer my ondergeskiktes nie, want 'n ondergeskikte weet nie wat sy baas noem nie. Nee, ek noem julle vriende, omdat ek alles wat ek van my Vader gehoor het, aan julle bekend gemaak het. Vriende, filiale liefde maak baase en klase. By filiale liefde is daar altyd 'n beheer, altyd 'n baas. Daar's altyd ouens wat moet dien en ouens wat afkyk en domineer. Filiale liefde maak ons en hulle. Filiale liefde maak sekere mense in ons land sal maak dat hulle altyd wil domineer en afkyk en afdruk. En die ander sal altyd jaloers en dislojaal en haat en wraak in hulle het. En jy kan daarin 'n politieke party of 'n kleur gaan koppel, dit wissel maar met die politiek. Maar met filiale liefde gaan ons altyd dit in ons land hê. Agape liefde maak vriende. Agape liefde reik uit. Agape liefde breek die afstand tussen my en ander mense af. Wie sê dit vir ons? Christus Jesus sê dit vanoggend vir onsself. Wat sê vers 16, vriende? Vers 16, as julle het my nie uitgekies nie, maar ek het julle uitgekies en julle aangestel, wat sê hy, om te gaan vrugte dra, vrugte wat sal hou, soos die Vader die aan julle gee wat julle ook al in my naam vra, dit beveel ek julle, julle moet mekaar lief hê. Vriende, ek en jy is aangestel om vrugte te dra. Dis hoekom ons leef. Ons is aangestel vanoggend, sê die teksgedeelte vir ons, om watter vrugte te dra? Die agape liefde, dis al wat jy moet gaan dra, vriende. As jy vanoggend 'n Christen is en jy volg vir Christus, kan jy nie anders, volgens Johannes 15,
om met agape liefde lief te hê nie. Hoekom? Want jy is deur Christus daarvoor aangestel. Die Vader sal in jou privaat lewe, vriende, maar ook in Suid-Afrika sal hy vir ons vra wat ons in sy naam vra. Maar wat sal hy gee? Hy gaan vir jou die vrug gee om lief te hê. Ons kan enigiets in sy naam vra, maar wat gaan hy vir jou gee? Hy gaan vir jou die vrug gee om lief te hê. Maar wat vra ons elke dag, vriende? Ons vra dat hy nie die droogte sal breek, ons belasting net sal beter maak, ons vra net dat hy asseblief vir ons 'n nuwe president sal gee, ons vra 'n klomp goed, maar vra ons regtig dat ek Fanie Kriel die vrug van die agape liefde in my sal hê. As jy dit gaan, vriende, en hiermee wil ek afsluit, as jy dit bid, gaan die Here vir jou wys hoe baie hy vir jou sal gee om uit te deel. Jy gaan jouself later nie meer ken nie. As jy vir Christus vra vir sy agape liefde, die vrug van liefde, vriende, gaan jy daagliks net meer en meer wil gee, en hoe meer jy gee, hoe meer gaan jy kry, hierdie liefde om vir mense om jou te gee. Dan gaan jy nie meer die objekte van jou liefde uitsoek en dat hulle op 'n sekere manier moet optree en lyk nie. Nee, dan gaan jy net begin lief hê. Vriende, soek jy vanoggend vir God in jou lewe? Wil jy hom graag sien? Ons almal wil bewyse sien dat God lewe. Wil jy weet of God nog vanoggend in Suid-Afrika leef? Begin net by jouself. Begin mense, alle mense rondom jou met die agape liefde begin lief hê. Vriende, in die oomblik as jy dit doen, in die oomblik as mense om jou in haat of wat ook al hierdie soete smaak van die agape liefde kom begin smaak, dan verander ons hierdie wêreld. Vriende, maar jy sal moet vanoggend begin oorgee. Jy moet oorgee aan God se liefde. Teen, en dis die moeilikste, teen miskien oupa en pa en die vriende langs die braaivleisvure, teen jou grein in vanoggend. Selfs teen jou kultuur in, want jou identiteit lê nie in jou kultuur nie. Jou identiteit lê in die feit dat jy aan Christus behoort. Laat Jesus toe, vriende, om met sy agape liefde jou hart sag te maak. Laat Jesus toe om met sy agape liefde jou oë kleurblind te maak. Laat Jesus toe om jouself in hulle skoene te plaas. Dan lyk die swart, tooi-toeiende Big Mama op die stadion vir jou anders. Begin jy verstaan en empatie hê en selfs begin hou en lief kry. Vriende, laat die Abel in jou vanoggend en in Suid-Afrika wen. Moenie dat Kain vir Abel binne in jou doodslaan nie. Kom ons bid saam. Here, ons is maar Suid-Afrikaners. Ons almal het swaar gekry, ons almal het seer gekry. Ons almal worstel maar voort in hierdie land van ons. Maar dankie dat ons vanoggend die persoonlike resep vir ons eie lewe kon kry het, maar ook die resep vir Suid-Afrika. Naamlik om waar haat is en pyn en seer en dislojaliteit in ons en hulle, om net die agape liefde te kon vrystel. Here, en ons weet, want U beloof dit vir ons in die woord, dit sal oorwin. Ons loof en prys U naam daarvoor. Terwyl ons nou so sit, vriende, wil ek vra dat ons saam hierop sal amen sê, en dat ons die gebed sal sing, wat die woorde in het, die agape woorde van dat ons die mense en ons naaste so lief hê, soos onsself. Met ander woorde, dat ons die sirkel van ons
en oor ons naaste sal oor mekaar skuif en dat dit 'n liefde van soos onsself sal word. Kom ons sing hierdie gebed in antwoord op die preek. Vriende, kom ons gee vir die Here ons lofoffer en om vir hom dankie te sê vir wat hy deur die jaar vir ons gegee het. Maar miskien moet ek net vinnig gou iets daaroor sê. Ons gaan nie die Here dankie sê vir die leerbank wat hy vir ons kon gee nie, want ek het nogal agtergekom in 2014 het ek vir my 'n nuwe leerbank gekoop. Ek dink as ek daai leerbank het, dan is alles nou reg, volmaak. En toe koop ek die leerbank en so 2-3 jaar later toe kom ek agter, ag nee, hy het ook maar net gewoon geraak. Ons dink so soms oor ons kar of ons huis, alles raak maar net gewoon. As jy vir die Here vir iets wil dankie sê vanoggend, sê vir hom dankie dat hy deur sy Heilige Gees binne in jou leef. Sê vir hom dankie dat jy vanoggend hier uitstap en nie haat nie, maar liefhet. Want dit kom nie van jou af nie. Dit kom net van die Here af. So sê vir hom dankie dat hy die Abel in jou laat wen en nie Kain nie. En vriende, ek gaan nou vra dat ons, as jy vanoggend net 'n besoeker in ons kerk is en jy het nog nie 'n lofoffer saamgebring nie, ons gee die kollekte en die lofoffer alles saam. So jy sal 'n geldjie hê, jy hoef nie te bly sit nie. Ons reëling is so dat hierdie groep van die horlosie af, my linkerkant, die kombuis, hierdie hele groep, dat jy asseblief sal omstap by die deur agter in hierdie paadjie af, julle geldjie in die kus sal gooi en dat julle net dan weer so sal terugstap. Ons vra dat hierdie kant van die kerk, dat julle almal in die paadjie sal omstap en ook die middelblok agterom, dan die geld ingooi en dat julle weer so om sal stap en gaan sit. Kom ons doen dit binne 5 minute vriende en ons gee ons lofoffer vir die jaar en die galery kan ook so afkom, gee ons dit vir die Here terwyl die sanggroep vir ons gaan sing. Sodra hulle begin gaan sing, dan wil ek sommer vra dat julle sal opstaan en vorentoe kom. Steadfast
every morning. Great is your faithfulness, O Lord. Great is your faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is your faithfulness, O Lord. Great is your faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is your faithfulness, O Lord. Great is your faithfulness. Great is your faithfulness, O Lord. Great is your faithfulness.
Ek het vra die wat klaar ingegooi het om miskien net hier om te gaan deur die moederskamer want ons staan nou stil. So die wat klaar ingooi het net so deur die moederskamer te gaan dat ons geleentheid gee vir die wat nog wil ingooi. Baie dankie. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. New every morning, new every morning. Great is your faithfulness, O Lord. Great is your faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is your faithfulness, O Lord. Great is your faithfulness. Great is your faithfulness, O Lord. Great is your faithfulness. Ag vriende, baie dankie. Johan kom hier voor. Hy sê van die Parel, die stad se verkeer is baie erger as hierdie. So hy sê dit's vir ons niks. Dankie Skalk. Ek het nie gesien die mense het stak geraak nie. Vriende, wat 'n voorreg. Baie dankie. Wat vir my nou vanoggend aan die hart gevat het is die klein kindertjies wat nie eens bykom nie en hulle dankoffer ingooi. En ek wil sommer net sê weer eens vir julle ouers daar in die moederskamer, dit is 'n tall order om tydkeer julle kinders te bring en te sit. Maar dis hoe ons hulle gewoond maak in die kerk. En dankie dat ons nie die laaste generasie gaan wees in die kerk nie, maar dankie vir julle moeite wat julle doen met die kinders. Vriende, miskien moet ek vir my kontaklense of bril kry want ek is bysiende, so hier sien ek baie lekker, maar daar agter nie. So toe ek nou vanoggend hier voor sit, toe sien ek maar hier's gemeentelede wat nog hier in ons gemeente is. Ek gedink hulle is lankal weg. Wat toe ek nou sien hulle is hier naby my. So baie dankie vir die offer. Ons gaan nou, ek wil herinner net aan die sakkies by die deur, dat u vir 'n blik koffie of 'n sakkie suiker of iets koop vir mense wat swaar kry. Kom ons staan en sluit ons af met die laaste lied. Onthou net. Jy sal die eerste reël. Okay. Ja, die tweede vers weet jy. Seën ons Here God, seën Afrika. Laat haar mag tot in die hemel reik. Hoor ons as ons in gebiede vra. Sien ons in Afrika. Kinders van Afrika. Hou u te Heer oor Afrika. Lei ons tot by eenheid en begrip. Hoor ons as ons U om vrede vra. Sien ons in Afrika. Kinders van Afrika. Dan weer o Gees, Heilige Gees. Dan weer o Gees, Heilige Gees. Kom
Kom woon in ons, lei ons, o Heilige Gees, lei ons, o Heilige Gees. Seën ons Here God, seën Afrika, neem dan nou die boosheid van ons weg, maak ons van ons sonde ewig vry. Seën ons in Afrika, kinders van Afrika. Daal neer, o Gees, Heilige Gees, daal neer, o Gees, Heilige Gees, kom woon in ons, lei ons, o Heilige Gees, kom woon in ons, lei ons, o Heilige Gees, lei ons, o Heilige Gees, lei ons, o Heilige Gees. Vriende, ek en jy is die sout en die lig vir die aarde en ons is die agape vir Suid-Afrika. Gaan stel die agape vry en gaan sien hoe God leef. Amen. Seën ons Here God, seën Afrika, laat haar mag tot in die hemel reik, hoor ons as ons in gebede vra, seën ons in Afrika, kinders van Afrika. Daal neer, o Gees, Heilige Gees, daal neer, o Gees, Heilige Gees, kom woon in ons, lei ons, o Heilige